Met die mond kan ek stil bly of ek kan verkondig. Met die mond kan ek stil bly en stil bly kan ek redeneer, ok, dit oortree nie die 6de gebod nie, maar hou my, wag net 'n bietjie uit. Ek gaan 'n bietjie Romeine 10 vers 14, net vir julle opbreek, ek haal die boodskap aan, omdat hy makkeliker vertaal is, maar ek daag jou uit om dit in die 53 en in die 83 vertaling gaan lees, maar ek gaan dit verduidelik soos wat dit daar staan, die betekenis daarvan. Hierdie gedeelte gaan oor redding vir die nasies, vir al die nasies wat nog nie gehoor het van Jesus nie. So dit gaan oor die buite, gaan oor die woordverkondiging spesifiek. Nou skryf Paulus, hy sê, jy kan nie die Here vra om jou te help, as jy nog nooit van hom gehoor het nie. Kan jy sê my saam met dit? Hoe sal jy as jy nog nooit die naam van Jesus gehoor het nie? Soos Fanny vroeër gesê het, wat die mense sê, het jy al ooit van Jesus gehoor, as hulle nie, hy bly nie hier nie. Dink jy daai persoon kan die Here Jesus aangryp? Nee, hy kan nie, want hy het nog nooit van hom gehoor nie. En hierdie spesifieke vers gaan oor redding. Hoe kan ek die Here vra om my te help om gered te word, as ek nie weet dat hy 'n redder is, as ek hom nie ken nie? So, wat moet gebeur? Hierdie ou moet van Jesus hoor, stem julle saam. Hoe kan jy, nou gaan die verder, Paulus gaan verder, en hoe kan jy weet wie hy is, as jy nog nooit van hom gehoor het nie? Nou, dit is voor die hand liggend. Ek kan nie van iemand weet, as iemand my nie vertel het daarvan nie. Nee? Nou, die slotsom van hierdie vers is, en hoe kan mense van hom hoor, as daar, sê dit gaan hy hoor? As daar niemand is, om hulle van hom te vertel nie. Dit is baie duidelik hierdie vers, as niemand gaan vertel nie, gaan niemand hoor nie. Nou, hierdie is 'n belangrike vers, en dit is, hierdie punt is eintlik die hoogtepunt vir my vanoggend, want Petrus sê, en julle moet weer my help met hierdie blanks, as julle nie omgee nie, Petrus sê, wees, ok, wat beteken altyd? So, ok, as iemand jou vraag vra, soos dit, wat eintlik half 'n dom vraag is, al wat jy doen is, jy herhaal die antwoord weer, maar 'n bietjie harder. Dis al wat jy doen, dis maklik soos dit. So, wees, ok, wat beteken altyd? Ok, jylle kom by, maar jylle kry dit. Ok, so, wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan, ok, wat beteken elkeen? Jylle het dit. So, wat van jylle verduideliking eis oor die hoop wat in jylle lewe? Nou kom, ek maak hierdie ding baie duidelik. Wie van jylle het die hoop, dat as jy hier sterf, dat die Here jou in die Here Jesus die ewige lewe gaan gee? Sê 'n bietjie amen. So, jy is een van hierdie mense wat altyd gereed moet wees om 'n antwoord te gee aan elkeen, aan, wat van julle verduideliking, hy is oor die hoof, so met alle woorde, almal van ons wat hier sit, is deel van hierdie en is ingesluit. Nou, ek het rukkie terug by oom Albert hulle gekyk. Oom Albert, hallo oom, ek verduidelik dit nou, is dit reg met oom? Ek by oom Albert, en oom Albert het my hierdie vraag gevra, want ek weet ek maak hierdie fout. Ek skep die indruk dat almal evangeliste is. En almal is nie evangeliste nie. Oom Albert, almal, was oom Albert, want ek kyk. Oom Albert, nou kyk ek om hier af nie. Ons is nie almal evangeliste nie. Nie almal het hierdie gawe om die straat in te vaar nie. Nou, ek dink ek het julle al vertel, Dr. Rudy doen dit briljant. As hy by 'n restaurant sit en daar's 'n kelnerin, dis 'n mooi woord, dan gaan daai kelnerin gaan Jesus hoor vandag. OK, nou, miskien is jy 'n bietjie versigtig daarvoor. Miskien is jy versigtig daarvoor. Maar ek wil vir jou tog net 'n bietjie aan jou stamp. En net 'n bietjie daai stoot gee om te sê, dit is nog steeds almal van ons se verantwoordelikheid om Jesus op die een of die ander manier te deel met mense. Ons moet, want as ons dit nie gaan doen nie, en ons los dit vir die 3 of die 4 evangeliste in hierdie gemeente, is hierdie wêreld, dan is meeste mense net reg uit op pad hel toe, en ons niks wat ons vir hulle kan doen. So daar moet 'n dringendheid by my en jou wees om te verstaan, dat die Here plaas mense rondom my, teenoor wie ek 'n getuie moet wees. En ek wil vir jou 6 maklike maniere gee hoe jy getuie kan wees. Stel jy belang. Want dan moet jy nou omlaai en gou-gou die 6 goed neerskryf, want ek gaan vir jou baie maklik maak, maar jy moet weet, jy gaan uit jou hokkie moet kom, en jy gaan moet verstaan is, jy gaan moet begin trots wees daarop, dat Jesus aan die kruis gesterf het. Jy gaan moet begin opgewonde daaroor wees, dat Jesus vandag nog mense red. As jy nie opgewonde is, en 'n excitement in jou hart het, dat die Here vandag nog mense kan red nie, dan gaan jy hierdie goed nie doen nie. So dan dit waar dit begin. Nou as jy vanoggend hier sit, jy weet waar jy van gered is, dan maak dit makliker. Nommer 1, daar agter by Tannie Sandra, is daar sulke kaartjies, sulke CBMC kaartjies. Tannie Sandra, waar sit Tannie? Is daar nog sulke kaartjies? Ek het al gesien vroeër vandag. OK, daar is sulke kaartjies, ek seker daarvan. Kry so 'n kaartjie, skryf 5 mense se name op wat jy wonder of hulle 'n kind van die Here is, en jy begin vir hulle bid. Bid is nie niks doen nie. Bid is baie doen.
En is dit net alles wat jy nou gaan doen? As jy nie so 'n hit list het vir wie jy bid nie, dan kom pleit ek nou by jou. Ek sal op my knie staan as jy wil ek moet. Ek kom pleit ek vanoggend by jou, kry so 'n hit list vir wie jy begin bid. Nommer 2, maklike manier, nooi mense kerk toe. Ons probeer op 'n gereelde basis die evangelie verduidelik. Nooi mense kerk toe, nooi jou buurman kerk toe, nooi jou vriende kerk toe, nooi jou werkskollega kerk toe. As jy sien hulle kry swaar, nooi hulle kerk toe. Nooi hulle na jou klein groep toe. Hoor net eers by jou klein groep leier of daar nog plek is en dan nooi hulle na die mannefunksie toe, nooi hulle na die vrouefunksie toe. Daar staan die kristal. Nooi hulle na die mannekamp toe. Nooi hulle na die goeters toe dat hulle tussen ander gelowiges kan kom wat dalk is jy 'n bietjie skamerig, maar jy kan nooi en jy weet iemand anders gaan die evangelie deel. Dink jy kan dit doen? Sê OK. Wat van passiewe verkondiging? Weet jy, passiewe verkondiging is eintlik amazing. Is jy sit op jou WhatsApp status. Weet, sit jy daar 'n vers. Oor Jesus. Op Facebook. Dis snaaks hoe trots ons is op ons omelette wat ons eet. Maar ons sê niks oor Jesus nie. Nou sê maar Johan, moet ek nou gaan dweep? Weet jy, ek sal liewer laat jy dweep as wat jy niks sê oor die Here nie. Of miskien is dit 'n bietjie ver gevat. Maar nog steeds. Word 'n vriend van die Gideons. Hoekom dit? Want dan sal 'n debietorder van jou rekening elke maand R200 of R300 en jy weet daai geld word spandeer om Bybels te plaas. Nog beter, word 'n Gideon. Dokter Rudy? Ek kyk gou weer op die hand dat hulle net sien, daar's hy en daar's ja, ons het 'n paar Gideons hierso. Jan. En dan laaste een is weet as jy nou nie 'n Bybeltjie of iets het nie, ons het kunskap mini boekies daar as jy dokter toe gaan, los een daar op die tafel. Ek weet nie of dit eerlik is nie, maar doen dit. Laat mense by Jesus kan uitkom. Is jy altyd welkom nie. Die punt wat ek probeer maak is, ons kan nie stil bly nie. Almal is dalk nie straat-evangeliste nie, maar almal van ons kan iets doen. En as almal van ons iets doen, dan bring ons verandering. Kan julle amen sê daar? Neem net daai volgende baba treukie. As almal net saamwerk, as ons gemeente saamwerk. Dit gaan nie oor om julle kan mos nie om jou kyk. Ons gaan nog 'n paar stoele daar uitpak. Ons sal seker nog so 60 stoele daar uitpak. Dan is ons nou vol. Dit gaan nie oor ons kerk nie. Dit gaan oor die koninkryk. Amen. Nou kyk. Ek sluit af. Ken of julle kan vorentoe kom. Ons is agente van hoop. Ons is agente van hoop. En daarom moet ek nie net myself weerhou van om nie moord te pleeg nie. Ek moet Jesus op die tafel sit. Ek moet Jesus op die tafel sit deur om my hande te gebruik om mense aan te raak. Hulle moet Jesus se genade in my beleef wanneer ek aan hulle vat. Ek moet Jesus, ek moet lewe op die tafel. Ek moet 'n agent van lewe en hoop wees deur om my tong te gebruik om lewe te spreek in mense se lewens. Ek moet seker maak my hart is altyd skoon voor die Here dat daar nie veragting en verwyte of woede of kwaad in my hart is nie. Dat my hart skoon is. Dat wanneer ek met mense praat, dat hulle werklik ook uit my hart uit Christus se liefde sal beleef. En dan moet ek baie sensitief wees vir die mense wat die Here om my plaas wat hom nog nie ken nie.